Goeiemôre Connect. Ek vertrou dat jy 'n goeie week gehad het. Hierdie week gaan heel moontlik jy weer terug skool toe. Ek weet baie van julle sal opgewonde wees daaroor en die res seker nie so baie nie. Vir die ouens wat swaat, baie sterkte met jou week. Mense wat werk, jy seker al gewoon aan hulle dalk tel nie veel invloed op jou het wat dit dan betref nie. Maar ek wil vanaand hê dat ons net so 'n bietjie moet kuier rondom die boek van Romeine verder. En net wat ons eie conviction is, wat ons eie getuienis is en hoe mooi Paulus dit vir ons skryf hier in Romeine. Daar's baie wat sê dat die Romeine brief by verre die beste brief is wat Paulus nog ooit geskryf het. Paulus het so 50, 60 jaar na Christus geskryf, maar dit was geskryf in 'n tyd toe die vervolging van die kerk baie sterk was en ook in 'n tyd waar die kerk ongelooflik baie gegroei het. So daar was hierdie positiewe kant en die negatiewe kant. Maar voordat ek vir ons 'n stukkie lees, kom ons bid net eers saam. Vader, vanaand wil ons by u voete kom sit. Here, net weer ons eie convictions, ons eie oortuigings net weer voor u voete kom lê. Here, verlede week het ons bietjie gesels oor onsekerheid en hoe ons kan seker wees, Here, dat ons gered is en dat ons u kinders is. Here, vanaand wil ek bid dat u hierdie nog verder vir ons sal oopbreek, dat ons in ons sekerheid ook sal weet waarvan ons seker is. Here, en ook hoe ons dit kan deel met die wêreld daar buite. Dat die absolute oortuiging dat u ons gered het, die absolute oortuiging dat u evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus, dat dit is wat ons vrymaak. Dankie Vader dat ons dit vanaand van u kan bid, dat u met ons praat op 'n nuwe manier. Heilige Gees kom praat met ons, kom werk deur ons. Werk in ons. Amen. Nou die een ding wat mens van Paulus kan sê is sekerlik dat hy nooit skaam was vir die evangelie nie. Hy was in tronk in Filippi. Hy was uitgejaag uit Tesalonika uit. Hy moes uitgesmokkel word uit Damascus uit in Berea waar hulle hom wou doodmaak. Hy was gelabel as 'n dwaas in Korinthe. Hy was uitgelag in Athene in Griekeland. Hy was gesien as 'n vals leraar, as 'n krimineel in Jerusalem. Hulle wou hom daar ook doodmaak. Hy was selfs gestenig en gelos vir dood in Lystra. En tog was Paulus nooit geïntimideer nie. Hy was altyd reg om die goeie nuus van die evangelie te deel. Wonderlike getuienis, stories wat jy kan lees van Paulus waar hy vir die soldate wat hom vervolg, vir die mense wat hom aanhou in die tronk, nog steeds die evangelie deel en hoe hulle tot bekering kom. En ek dink hierdie is in Romeine 1 is dit 'n deel van Paulus se getuienis wat seker die mooiste getuienis is. Hy skryf 'n brief aan die kerk in Rome en hy hou nie terug nie. Rome was amper soos die hoofstad van sonde en ongelowige praktyke, verskriklike goed wat daar gebeur het. En tog is hy nooit skaam om die evangelie te deel nie. Hy sit hier in 'n verkrampte tronksel en hy weet sy einde is naby. Hy weet dat die wagte hom enige tyd gaan kom haal omdat hy ter dood veroordeel is vir een ding en dis die verkondiging van die evangelie. Paulus se laaste woorde is in 2 Timoteus opgeskryf. Jy kan dit gaan lees aan die einde van 2 Timoteus. Dis 'n ongelooflike stuk waar hy eintlik uitsien na sy dood, maar tog steeds hoop om ergens in iemand se lewe iets 'n verskil te maak, om iets te kan beteken. En ek wil dit vandag vir jou vra. Wat is jou persoonlike oortuiging rondom jou eie wandel saam met Jesus? Wat is dit waarvoor jy staan? Daar's 'n gesegde wat sê as jy staan vir niks, gaan jy val vir enige iets. Wat is dit waarvoor jy glad nie skaam is nie? Romeine 1 vers 16 wat sê, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Ek wil graag fokus op die Engels vanaand, omdat ek dink die Engels skryf dit so mooi. Hy sê, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believes. Ek wil dit weer lees en ek wil net mooi luister. I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believes. Paulus is so vas oortuig dat hierdie sy lewensgetuienis is, dat hy op die ou einde daarvoor doodgemaak is. Maar kom ons kyk net 'n bietjie na wat Paulus sê in hierdie gedeelte. Iets waarvoor hy sy hele lewe lank gestaan het. Die eerste ding wat Paulus doen hier is om 'n persoonlike stelling te maak. Hy begin met ek.
Ek skaam my nie vir die evangelie. Hier is 'n persoonlike oorgawe en 'n belydenis. Opregte oorgawe aan God is jy en jy alleen. Dis soos wat Josua gekom het na die volk toe en gesê het, ek weet nie wat julle gaan doen nie. Julle kan gaan doen wat julle wil doen, maar ek en my huis, ons gaan die Here dien. Ek gaan die Here dien. Opregte oorgawe aan God is jy en jy alleen. Jy kan nie vir iemand anders kies nie, net soos wat iemand anders nie vir jou kan kies nie. Radikale oorgawe vra partykeer dat jy alleen gaan staan. Wanneer ander om jou verskil of wanneer ander om jou nie die besluit wil maak nie. As jy en jy alleen. Die tweede ding wat ons kan lees in Paulus se stelling is die woordjie am. I am. Dis nie verlede tyd I was of dit is 'n toekomstige tyd I will be of iets anders nie. Dis hier en nou. Dis hier in hierdie oomblik wat ek en jy onsself moet vra, wat is ons oortuiging? Wat is jou oortuiging hier en nou waar jy nou sit en luister? As jy dit môre gaan lees, dan is dit steeds van toepassing. Dis 'n daaglikse aanhoudende oorgawe en 'n belydenis. Dit vra van ons om elke dag onsself weer van vooraf aan hom toe te wy en vir hom te lewe, naby aan hom te lewe. I am. Ek is hier nou. Is dit my getuienis? En dan sê hy I am not ashamed. Soos Petrus met die uitstorting van die Heilige Gees, Stefanus se gesig wat geskyn het toe hy hom doodgemaak het, het hy aangehou preek. Daar's soveel mense deur die geskiedenis wat in die maklikste en ook in die moeilikste tye van hulle lewe vasgestaan het en nooit hulle geskaam het vir die evangelie nie. En daar's een wat my nogals aangeraak het, dis die woorde van Polycarpus in 168 jaar na Christus het hulle hom op 'n brandstapel wat hulle wou doodmaak. Hoor wat hy gesê, hulle probeer om hom te kry om sy geloof te verwerp. Hy sê, 86 years have I served the Lord Jesus Christ and he has never once wronged me. How can I blaspheme my king who has saved me? When they try to nail him to the stake, leave me as I am. He who gives me strength to endure the fire will enable me to remain still within the fire. Is nogal iets wat mense hart raak. He that gives me strength to endure the fire will enable me to remain still within the fire. Die volgende gedeelte wat Paulus sê, I am not ashamed of the gospel. Dis baie belangrik dat ons hierdie moet verstaan. Hierdie is nie iets wat uit onsself uitkom nie. Ons glo nie in ons eie redding nie. Ons glo nie dit 'n boodskap of oortuiging of iets wat ons self uitdink en is iets moois wat ons sommer enige plek kry nie. Hierdie is die evangelie van Jesus Christus. Dis die getuienis wat ons kan gee met oortuiging en met boldness. Daar lê ongelooflike krag in die storie van Jesus, in dit wat God kom doen het deur sy seun. Die Bybel sê, jy sal die waarheid weet en die waarheid sal jou vrymaak. Watter waarheid? Dis die waarheid van die evangelie van Jesus Christus. Wat is hierdie evangelie? Dis die krag van God. Dis iets wat die mag het om ons lewens totaal en al te verander. Jy sal die waarheid weet. You shall know the truth. And the truth shall set you free. Wanneer ek en jy hierdie waarheid weet, dan verander ons lewens. Hierdie gedeelte gebruik twee woorde om die evangelie te beskryf. Die een is power en die ander een is salvation. En daar is 'n paar plekke in die Bybel waar die woordjie dynamis gebruik word wat hier krag beteken. Selfs in die Ou Testament word daar verwys na die krag van God. En ek wil graag vir jou een gedeelte lees uit Psalm 33 vers 8 en 9. Dit sê, die hele aarde moet die Here vrees. Al die bewoners van die wêreld moet vir hom ontzag hê, want hy het gepraat en dit was so. Hy het beveel en dit was daar. Dit is die krag van God. Dit is ook die krag van God wat in my en deur jou, in ons en deur ons werk. Die woordjie salvation, redding, dis hy en hy alleen wat ons red. Dis nooit enige ander prediker of 'n mooi Bybelstudieboek of 'n kerk of iets weird and wonderful belydenis wat iemand uitgedink het of een of ander iets wat ons red nie. Dit is bloot sy gees wat in ons werk sodat ons kan oorgee en hy wat ons red deur sy seun Jesus Christus. Hy en hy
alleen. En ek wil graag afsluit vanavond met die laaste deel wat Paulus hiervoor sê. Dit is die kracht van God tot redding van elkeen wat glo. Dit is die evangelie van Jesus Christus. Dit is nie sommer een mooie story wat iemand geskryf het, om een of ander liggewig oukie wat mooi goed gedoen het baie jare terug nie. Dit is die Jesus Christus van Nazareth, die Seun van God, wat aarde toe gekom het om tussen ons te kom woon, vir ons sondes te sterf aan die kruis. Nergens in enig ander godsdienst in die wereld gee die God wat aanbid word, homself vir sy aanbidders, sodat hy gered kan word. It's the ultimate act of love. Dit is net deur hom wat ek en jy deur Vader gered kan word. Dit is net deur hom wat jou dors en jou honger geles kan word en deur hom wat jy ewige vrede kan hê. Dit is ook die middelpunt van ons belydenis. Dit is die middelpunt van ons getuienis teenoor die wereld. Dit is juist waarvoor ons nie onszelf kan skaam nie. Ek was op pad om die oordeel van die dood te kry, maar deur Jesus Christus is ek gered en vry van die oordeel van sonde. Wat een wonderlijke getuienis het ek en jy. En ek kan precies sien hoe kom Paulus so vastgestaan het in hierdie belydenis, hoe kom hy hierdie belydenis geskryf het. Dit is liefdesboodskap van die evangelie. Dit is die kracht van God, wat my en jou vry maak. En ek wil dit vanavond oor jou bid, dat jy die evangelie sal hoor, dat jy dit sal lees in die woord, dat jy dit sal deel, en dat hierdie so deel van jou sal raak, dat het jou getuienis sal raak, wat jy ook sal sê, I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation for those who believe. Ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dit is die kracht van God, die kracht van God wat in ons en deur ons werk. Mag hy in hierdie week deur jou werk, mag die kracht van die evangelie jou oprig, mag die kracht van die evangelie van Christus jou uitstuur, mag die kracht van die evangelie van Christus in hierdie week vir jou die boldness gee, om nie skaam te wees nie, maar om soveel liefde aan die wereld daar buiten te bewys, dat ook ergens iemand deur jou getuienis gered sal word. Amen. Vader, ons loof U en ons eer U vir ons getuienis. Geef ons meer, Here. Geef ons meer. Geef ons nog meer van die wonder van die evangelie. Geef ons nog meer, Here, dit wat U in ons lewens wil inbou. Geef ons nog meer uit die woord. Dankie, Vader, dat ons kan weet dat daar altyd meer is. Dat daar altyd iets niets in die woord is. Kom, breek dit vir ons oop, sodat ons nie sal skaam wees vir die krag van U woord, U evangelie, U mooiste liefdesverhaal, waar U ons gered het. Dankie, Vader, dat ons gered kan wees. Mag ons uitgaan en nooit skaam wees oor wie ons is en wat U vir ons gedoen het. Amen.